Goeiedag, ek is Hendrik du Plessis, leraar van AP Kerke Hoofveld Ermelo en Carolina. In ons alledaagse lewe is daar 'n baie groot uitdaging waarmee ons daagliks stoei. Daar is hierdie alledaagse geveg wat ons oor ons lewens het, wat gevoer word oor ons lewens. Aan die een kant het jy hier die ou sondige natuur van ons as mens, en aan die ander kant is daar die invloed van die Heilige Gees se teenwoordigheid in ons lewens. Ek wil vir ons graag 'n gedeelte lees uit Galasiërs 5 vers 16 en 17 as ook vers 24. Waar ek sê, wandel deur die Gees, dan sal julle nooit die begeerlikheid van die vlees volbring nie. Want die vlees begeer teen die Gees teen die vlees. En hulle staan teenoor mekaar, sodat julle nie kan doen wat jylle wil nie. Vers 24, maar die wat aan Christus behoort, het die vlees met sy hartstogte en begeerlikhede gekruisig. Geliefdes, dit is baie makkeliker gesê as gedaan. Ons sondige natuur dwing ons om besluite te neem om ons selfgesentreerde begeertes en passies te bevredig. Hierdie aksies word versoekings genoem. Jakobus leer ons dat hierdie begeertes kan en so wegsleep en verlok en dan word dit sonde. En dit is die groot uitdaging waarmee ons daagliks te doen het, om daagliks teen die sonde te stry. En tog, geliefdes, is dit so wonderlik dat wanneer ek besef ek het die sonde in my lewe, kan ek daarvoor om vergifnis smeek. Ek kan vra dat God as deel van sy liefde en sy genade wat hy vir ons het, ons vergewe en reinig van al hierdie sonde in my lewe. En dan leer die woord ons in 1 Johannes 1, dat as ek my sondes bely, is hy getrou en regverdig om ons die sondes te vergewe en ons van alle ongeregtigheid te reinig. Watter troos is dit vir ons as gelowiges? Ons moet net ook besef dat die gevolge van die sonde sal maar altyd daar wees. Kom, ek noem 'n voorbeeld. Sou daar 'n moordenaar tot bekering kom en hy besef hy was verkeerd en hy smeek om vergifnis en hy bely sy sonde en dis opreg, kan ons mos glo dat die Here sy sonde vergewe. Maar die gevolge is steeds daar. Die vermoorde staan nie weer ewe skielik op uit die dood nie. Hy is dood, sy familie bly hartseer, hulle het die verlange en die gemis. En die moordenaar leef met die gevolge van moontlike tronkstraf. In ander woorde, die gevolge van sonde is steeds daar, alhoewel ek vergifnis ontvang het. En geliefdes, daardie uitdaging, daardie stry, daardie stryd teen die sonde, daagliks is waar die genade beleef word. Ek moet elke dag teen die sonde stry in my lewe. Maar ek kan nie uit myself dit doen nie. Ek kan nie uit myself uit my sonde vergewe nie. Die Heilige Gees kom en hy kom werk in my om hierdie sonde teen te staan. Om nee te sê vir die sonde. Die Heilige Gees kom vernuwe my sodat ek teen die sonde kan stry. Geliefdes, die Here laat ons nie alleen wanneer ons in hierdie stryd is nie. Die Here sal nie ons bo ons kragte versoek nie. Hy gee ons die krag om die sonde te weerstaan. En ons besef die wêreld kom met al sy uitdagings en sy versoekinge. Die wêreld kom met soveel dinge wat ons uitdaag. Dinge wat maak dat ons so maklik kan afdwaal. Dinge soos oorspel, hoerery, onreinheid, ongebondenheid, afgoderry, towery, vyandskap en twis en dergelike dinge. Maar Paulus sê dan vir die gelowige in vers 24, die wat aan Christus behoort, het die vlees met sy hartstogte en begeerlikhede gekruisig. Die werk van Christus het ons vrygekoop. Vrygemaak van die sonde. Romeine sê, daar is dan geen veroordeling vir die wat in Jesus Christus is nie. En daarin lê vir ons troos.
Christus het vir ons sondes aan die kruis gesterf. En dit gee ons die versekering dat die uitdagings in hierdie lewe nie so moeilik is nie. Vertrou die goedheid en beskerming van die Here in jou lewe. Stry teen die sonde met die wete die Heilige Gees gee my die krag. Amen. Kom ons bid saam. Almagtige God en Hemelse Vader, dankie vir die voorreg om met 'n wete te mag leef ten spyte van my sondige natuur, ten spyte van my lewe. Het Christus gekom om vir my sonde te sterf, omdat ek met soveel genade mag leef, wanneer ek berou het oor my sonde, dit bekend maak aan U, ons ook die vergifnis daarvoor mag ervaar. Here Jesus, U wat U lewe gegee het, dankie dat ons dit ook kan glo, kan verkondig en dat ons tot U mag nader in aanbidding. Vra Here, vergewe my sonde en dat die Heilige Gees ook ons die krag daartoe gee om dit te kan doen. Dit bid ons in Jesus naam. Amen.